Dames en here, hierdie is Econ 211 makro-ekonomie en in hierdie video kyk ons na die aanbodkant model van die makro-ekonomie. Dit is leereenheid 3 en hoofstuk 6 in Fourie en Burger. In die vorige video's het ons gekyk na die afleiding van die AD en AS krommes en in die een net voor hierdie een na skuwe van die AD kromme, as daar byvoorbeeld 'n toename of afname in die totale vraag is. In hierdie een kyk ons na aanbodkant skokke. Nou, aanbodkant skokke beteken dat die korttermyn en die langtermyn AS krommes verskuif. So die korttermyn en die langtermyn AS krommes gaan rondskuif. Dit kan wees byvoorbeeld as gevolg van 'n droogte, 'n stygings in die olieprys, 'n stygings in elektrisiteitstariewe, 'n stygings in die koste van ingevoerde insette of hoër minimumlone. Jy kan sien iets wat die koste van produksie laat toeneem of die volume van produksie laat afneem. Maar daar is aanpassings wat plaasvind in twee fases. Die kort- en die langtermyn aanbodkromme skuif. In sommige gevalle skuif die AD ook en dan oor die mediumtermyn is daar 'n aanbodkant aanpassingsproses waar die korttermyn aanbodkant kromme skuif deur die prysverwagtinge meganisme. Ons gaan na 'n paar voorbeelde kyk. So hier is die geval van 'n droogte. As gevolg van die droogte is daar 'n inkrimping van produksie en die korttermyn en langtermyn AS krommes skuif na links. Ons begin dus in ewewig hier aanvanklik teen die Y S0 en die prys P0 en dan wanneer die droogte se impak plaasvind, skuif jou langtermyn AS kromme na links. Daar kan jy sien loop die nuwe vertikale langtermyn AS en die korttermyn AS kromme krimp ook in hier na hierdie punt toe, links van waar hy aanvanklik gelê het. So, dit is die eerste ronde van die skok. Nou op hierdie punt is die heersende pryse hier by P1 groter as die verwagte pryse. En die gevolg is dan nou eintlik dat werkers besef dat die loonkontrakte wat hulle gehad het gebaseer op die prysverwagting dat die pryse P0 gaan wees, is nou nie meer goed genoeg nie. Hulle heronderhandel, hulle lone styg, as gevolg daarvan styg produksiekoste en die AS kromme skuif, die korttermyn AS kromme skuif nog 'n keer op en na links. En daar sien ons die skuif tot waar dit dan nou weer die langtermyn AS kromme sny. So op hierdie punt is ons terug by strukturele ewewig en die heersende en verwagte pryse is weer gelyk aan mekaar. Die netto-effek van so 'n droogte is 'n inkrimping van produksie en 'n stygings van pryse en dit staan nou bekend as stagflasie. Daar's inflasie en 'n resessie. 'n Stygings in die olieprys is ook 'n aanbodkant skok, maar sy ontleding lyk so bietjie anders omdat die AD kromme ook skuif. So die AD kromme skuif na links omdat olie ingevoer word en dan duurder is. So dit het ook 'n impak op die bestedingskant van die ekonomie, sowel natuurlik as aan die aanbodkant. So wanneer hierdie inset duurder is, skuif die korttermyn AS kromme en die langtermyn AS kromme. So ons begin hier by die ewewig by punt 0 teen die prys P0 en die vlak van uitset YS0 en die eerste skok wat plaasvind is dat hierdie stygings in die olieprys skuif die totale vraagkromme na links en dit bring ons hier na ewewig by punt 1. Omdat olie dan nou ook 'n inset is, beteken dit dat die korttermyn aanbodkromme skuif op en na links en dit skuif ons hier na ewewig by punt 2. En by punt 2, die langtermyn AS kromme het natuurlik nou geskuif hierso vanaf langtermyn AS2 regdeur na hierdie punt toe, die soliede lyn hier. Maar by punt 2 weet ons dan nou dat die heersende pryse P2 is hoër as daardie aanvanklike P0 verwagte pryse en die gevolg is dat die aanpassingsproses deur die prysverwagtinge plaasvind. Werkers heronderhandel hulle kontrakte, hulle eis hoër lone, dit verhoog die koste van produksie en dit skuif die korttermyn AS kromme nog 'n keer op en dit vat ons van punt 2 na punt 3 en daardie skuif daar bring ons terug na 'n langtermyn strukturele ewewig waar die nuwe AD kromme. die korttermyn AS-kromme en die langtermyn AS-kromme mekaar sny, en die gevolg van 'n stygings in die olieprys is 'n inkrimping van die ekonomie en 'n stygings in pryse. Weer eens, dit so 'n resessie gekombineer met inflasie staan dan bekend as stagflasie. Dit is moontlik dat beleidmakers kan besluit hulle wil 'n aanbodskok probeer teewerk deur vraagkantbeleid te implementeer. So ons kan kyk wat is die effek daarvan met behulp van ons ADAS model. So 'n aanbodkantskok, soos byvoorbeeld die droogte, skuif die AS korttermyn en langtermyn krommes na links. Kom ons begin hierso teen die uitset YS0 en die prysvlak P0, en dan vind hierdie aanbodkantskok plaas. Die gevolg daarvan natuurlik is dat die langtermyn AS skuif na links en die korttermyn AS kromme skuif ook na links, aanvanklik net tot by die punt daar. Nou weet ons die langtermyn of die mediumtermyn aanpassingsproses is dat teen hierdie prys is die pryse nou, die heersende pryse hoër as die verwagte pryse, loonkontrakte word heronderhandel en produksiekoste skuif op, AS skuif weer 'n keer dat hy tot daardie gryslyn van die korttermyn AS kromme 2 by 'n nuwe ewewig vestig teen die vlak van uitset YS2 en die prys P2. Nou kan ons sê, maar goed, die regering sien nie kans vir hierdie inkrimping van die ekonomie nie. Hulle besluit, hulle gaan dit probeer teewerk deur vraagkantbeleid. Owerheidsbesteding neem toe of uitbreidende monetêre beleid word gevolg en die repo-koers word verlaag. Die gevolg daarvan is jy skuif dan nou jou AD-kromme na regs. Die AD-kromme skuif hier na regs, na 'n nuwe ewewig toe, op die korttermyn AS-kromme nommer 2. Maar nou weet ons is op hierdie punt, is ons nou aan die regterkant van die langtermyn uitset van die ekonomie. En hierdie uitbreiding van produksie kan net plaasvind teen hoër pryse. So die pryse styg nou na P3 toe en daardie heersende prys P3 is nou hoër as die verwagte prys P2. Dit veroorsaak natuurlik weer ons aanpassingsproses waardeur die werkers hulle kontrakte heronderhandel, hoër lone eis, die koste van produksie styg, die AS korttermyn skuif nog 'n keer en dit bring ons weer terug na ewewig toe by die langtermyn totale aanbodkromme. Wat ons nou sien, die gevolg hiervan is dat as die ekonomie inkrimp as gevolg van 'n skok wat eintlik sy totale produktiewe kapasiteit verminder, die langtermyn totale aanbod skuif na links, dan sal enige uitbreidende beleid aan die vraagkant net vir 'n kort rukkie lei tot 'n toename in uitset. Daarna lei dit tot 'n stygings in pryse en 'n strukturele ewewig teen 'n heelwat hoër prys. So vir 'n ruk lank kon die uitbreidende beleid die ekonomie 'n bietjie laat groei, maar op die lang termyn is die enigste uitkoms daarvan hoër inflasie en die ekonomie is steeds terug by hierdie ingekrimpte, kleiner strukturele vlak van uitset wat deur die langtermyn aanbodkromme bepaal word. So in daardie opsig is uitbreidende vraagkantbeleid is nie effektief om hierdie aanvanklike aanbodkantskok weer reg te stel nie. Daar moet 'n ander manier wees om die ekonomie se langtermynpotensiaal weer terug te laat groei na hierdie punt waar ons begin het. Maar ons sal oor hierdie ander maniere nog heelwat praat. So om saam te vat, dames en here, hierdie video het gegaan oor aanbodkantskokke wat die AS-kromme skuif. Ons gaan nog 'n bietjie kyk wat is die effek van 'n toename in investering en dan sluit ons die hoofstuk af. Bly in.